wat nie. Want hy stuk die bier weg van my af. Maar dat is iemand wat dit sien. Nou die volk, hulle het getrek. Omdat die druk was zwaar. So somtijd jy sal druk. Al wil jy nie trek. Maar die Bijbel sê toe wat hulle by die waters kom. Toe gebaar hulle daar kom. Faro aan. En hulle ken Faro. Is hy een man wat jy kan speel mee nie. Maar te wille van die draai. Die goedes wat hulle draai. Toe verloor hulle hulle. Sy vertrouw op die Heere. Dat wat die val doen. Jy verloor. Jy verloor jou vertrouw op die Heere. En die Bijbel sê. Toe het hulle gewaar ons sal nou hier sterwe. You know waar hy hulle gegaan. Na die leiers toe. Wat ons so min ag. Na die leiers toe. Wat beteken niks in onze oor. Toe het die volk gebaar, dat wat elke een wat hier sit. Alles is een leier vrouw. Maar jy weet dat die duivel voet in jou huis. Dan ken jy jou pastoor. Nog om nie verloor. Nog om nie verloor nie. Alexie, geliefdes, die is nou my harde leier. Hy word gevermaand soos ek is. Ek word gebreek, maar ek moet dit vat van dit boom. En Moses gaan terug na God, hy sê dit volk, wat jy my gesteer het, hulle heil dan nou, hulle sê waar as die God, hoe kan jy, hoe kan jy? Dat is wat, en hy nou, Moses ken, hy het wonders in die huis van Farao gedoen. Hadden hoe jy ken, maar te wille van die volk, sy val, na bekommer die leiers. Halleluja! Nou let die leiers nou, sy vertrouw op die Heere is wankerbaar, omdat hy sien, dat die volk was gewaarskien. Moenie met die goede samvat. So ek wil die kerk waske. Halleluja. Jy het nou getrek met die goedes. Maar wil jy dwaal vir 40 jaar? Die rede van dwaal vir 40 jaar is die goedes wat hulle saamgetrek het. Nou as daar hier gebid word, dan lekker te sien die Heere werkie. Die Heere werk is net dat jy wel nie let go van die wereldse goede. Kom ons lei af. Die thema van intense sal jy val en nie meer opstaan is in die Bijbel. So dat beteken ons wat is. Dat ander mense wat immediately Paulus het jy die denk van niet geskryf en gesê ons moet elke dag bekeer. Daar is mense wat vrouwens abuse, daar is vrouwens wat wil manne by die huis wees immediately as jy dit draai. Immediately, as jy kan draai, jy is op vandag. Prijs die Heere. Prijs die Heere. Ek roep die klas vrouwens, hulle is Bart vrouwens. Amen. Prijs die Heere. Een vrou moet sy plek ken, geliefdes.
'n vrou moet haar knap gedrag. Amen. En as jy vanmôre van daai part vrouens is, dan moet jy vanmôre klaar maak. Ja. Daar is nie 'n masjien. Wag. Jy sien by jou dier. Wanneer daar of wanneer sy vyand opkom, dan staan daar so iets op in hom. Want ek wil toch hier laat hy opstaan. Van dan gaan ek ongemaklik raak van seekoeie en jakkels, hulle het al reeds so ongebeweer, dat ek wil die ongemaklik raak. Amen. Prys die Here. Ek wil toch net aan een leier een geleentheid gee. Jammer leiers dat ek moet so werk, maar toch net een leier. Ek ken julle, het my lief, en ek ken een gatenskeker die julle. Nee, Praise die Here. Die gesag van die Here. Die kinder, die sonnaskool, die jeug.